Dis die emosie wat sekswerkers elke dag ervaar. Die sekswerker werk al 19 jaar in die bedryf. Sy is nou 44 jaar oud. Sy sê die misbruik wat hulle deur polisiebeamptes moet verduur, vererger by die dag. Ons word uitgereik na verre plekke toe. Ons word geslaan, want because wij hulle wil maar in paar speel teenoor ons. Ons word lelike woorde teen ons gedruk as sekswerkers. En hoekom doen ons dit? Ons is gedraars van HIV's, ons maak patte vuil, ons is net gemors. Maar wat ek altijd sê is, wat die mense hart so seer maak, is dat die mense wat jou moet skerm teen enige ongerief wat op die pad kom, maar hulle zijn die grootste kriminele wat jou die seerste maak. Die Regsentrum vir Vroue het tussen 2011 en 2015 meer as 400 klagtes ontvang. Die organisasie meen echter die getal is veel hoër, aangesien talle sekswerkers verkies om te swyg. What we found is that the police's actions are discriminatory towards sex workers, that they conduct illegal and arbitrary arrests, that they engage in verbal, psychological, physical and sexual abuse against sex workers. Die polisie sê die soort gedrag van hulle lede sal nie geduld word nie. Hulle versoek ook sekswerkers om enige vorm van misbruik aan te meld.